Hi julle, dis die hongerklok nie. Vandag is ek hier in Saldanha. Prachtige mooie dag vandag, son skyn. Die wind is bietjie lastig, maar anders baie prachtige dag. So ek het vandag Saldanha gekom, want ek was regtig baie lus vir 'n steikbroodjie. 'n Regte egte steik en eie broodjie. En die eerste plek waarvan ek weet waar jy 'n lekker steikbroodjie kan kry, is by Kartel. Kartel se vleismark. Kartel se vleismark verkoop jy net steikbroodjies, nie hulle verkoop obviously vleis wat jy kan koop vir die kole as jy lekker naweek wil braai. Hulle verkoop kaasworsies, cheese rations, alles wat lekker is. Hulle verkoop burgers ook as jy regtig nie net 'n steikbroodjie wil nie, hulle verkoop burgers ook en chips. So gaan na Kartel toe op 'n budget, vat jou motsie see toe en geniet 'n steikbroodjie op die beach. Baie lekker. Dit is nou regtig 'n lekker steikbroodjie. Die steik is doeksag vir mense wat nie voortande het nie. Julle sal hom definitief kan geniet. Hy val in die mond uitmekaar. Definitief. So as julle regtig wil, gaan Kartel toe, koop julle steikbroodjie, vat jou motsie by die see. Ek hoop julle geniet die video. Sê 'n like, comment. Dan probeer ek nog plekkies uit.